Hallo, welkom hier so by Farmbook. Okay, Nampokop 2019. Laaste dag, ek is hier so by Landini. Kan jy gaan ons vertel hier so, lyk jy goed? Andre, ja, baie lekker. Lyk dit, sorry. Yeah, sorry, daar val ek. Hoe lyk die dinge hier so? Nee, het gaan goed, baie dankie. Ons het 'n lekker dag gister gehad. Winderig, reënerig, maar dit is lekker. Jy weet, dit is maar alles deel van Nampokop. Dit is maar een van daai dinge. Sorry, dan gee ek jou nog die klank nie. Dit is nice van my. In elk geval, ek hoop jy ons kon daai enige hoor het. Okay. So sê gou vir my hulle met nou maar verskoon hierso. Tegniese probleme hier van Farmbook se kant af. So sê gou vir my Landili Solus, nê. Wat presies is hierdie brand? Want ek weet die Solus se hardloop nou al lank, maar jy sê dis nou spesifiek Landini Solus. Ja. Andre, kyk, ons het in 2007 het ons besluit om die Solus reeks in te bring. Sedert dit het ons nou die reeks redelik uitgebrei. Ons het al begin met twee modelle, met die 75 PR krag en die 90 PR krag modelle in 2007. En in 2010 het ons nou regtig begin betrokke raak in hierdie besigheid. Ons het begin uitbrei na boordmodelle toe. En intussen in Desember 2018 toe is daar 'n wêreldwye ooreenkoms gesluit tussen Argo Tractors, dis nou ons moedermaatskappy, en die Solus fabriek in Indië. En wat dit beteken is hy word nou verkoop as 'n Landini Solus. Hy het dieselfde waarborg byvoorbeeld as wat ons Landini trekkers het. Ons handelaars hanteer die Landini Solus trekker op presies dieselfde basis as 'n Landini uit Italië uit. Natuurlik is daar 'n prysverskil uit die aard van die saak en daarmee saam gaan daar ook ander tegniese verskille wees. Ons is regtig tevrede met hierdie produk. Ons doen baie goed. Jy weet, soos ek vir jou sê, ons doen so om en by tussen 400 en 450 eenhede per jaar. So, ja, en hy groei. Hy groei. En ons handelaars is tevrede met hom en ons boere is tevrede met hom. Sien maar, dis 'n nou nonsense trekker, né? Ja. Nou, verduidelik my gou hierso vinnig. Kom ons gaan net gou hier om. Okay. Hierdie is nou die hierdie is die 110. Ja, dis die nuutste toevoeging in die viersilinder reeks. Dis 110 PR krag of 81 kW trekker. Hy is beskikbaar met en sonder kajuit met 'n Carraro radkas en agter ja, en agter die dif. Sit maar daarin, hy het 'n lekker kajuit. Yes. Oké, okay, nou, jy weet, dis een trekker wat, dis amper een allrounder. Alhoewel in competitie is met ons modelle uit Italië uit, soos ek sê, het hy baie groot prysvoordeel. Hy het goeie PTO van 540-540E, hidrauliese vloei van so 75 liter per minuut. Op sy agterend tel hy op 4500 kg. Jy weet, so hy het 'n decent size lift op. Hy het 'n decent size lift, jy weet, en dit is 'n trekker wat vir ons baie goed doen in verskillende dele van die land. Jy weet, as jy gaan van Natal tot aan die Vrystaat tot aan Limpopo, hier onder in die Weskaap het ons al van hulle verkoop. Daar's 'n paar wat ons uitstuur in Afrika aan. So en jy weet, dis 'n goeie trekker. Ons doen goed. En sê vir my engine op hom, wat se tipe engine het hy? Dit is 'n engine wat self deur ITL trekkers in Indië vervaardig word. Hulle vervaardig al hulle eie engines. Goeie engines, baie baie goed op brandstofverbruik en dit is iets waarop ons nogal vir Solus kan sê hulle doen 'n goeie baie werk. Brandstofverbruik uitstekend. En ek weet mos nou die in die Landinis meeste van die tyd gebruik hulle Perkins engines en daai tipe van goed en is 'n trusted ding. Hmm. Nou jou eerlike opinie as jy nou hierdie engines moet vergelyk teenoor 'n Perkins, wat hoe vergelyk jy? Mens kyk na ys, hoeveel het eise? Jy weet, en al wat ek kan sê is ons het die rekord. Ons kan wys dat jou veel het eise op hierdie engines is niks meer, inteendeel is baie minder as wat ons het op engines uit Europa uit. Jy weet, so ons het nie probleme op die engines op die Solus in. Wel, daar is vir my goeie nuus. Ja. Sê gou vir my so hierdie 110 PR krag, waarvoor gaan hy omtrent prys gewys? Jy gaan hom kry vir so seker 400 tussen 400 en 460 000. Dis nie baie nie. Dis nie baie nie, nee. Ek kom so omdraai laat ek hulle mooi wys hierso. Dis nou op die platform, op die kajuit gaan jy seker so omtrent so 60 000 bysit.
Ja, maar dan is het baie goed geprys, hoor. Ja, ja. Ja, ek sit en dink nou net, ek is net bezig met my kop te hardloop teen oor van die ander trekkers. Ja. Okay, so daar is een baie goed geprysde trekker. Okay, right, so kom ons kyk gauw hier so. Dan het julle nog van die kleine reeksie. Okay, dis daai enetjie daar. Gaan ons daai ene met die cap heel eers te doen. So, dan het julle hier die 90 boordmodel. Dis ons boordmodelle, ja. Nou, jy weet, die boordmodel kom in drie grootes. Dis in die 60, die 75 en 90. Waarvan die 75 en die 90 beide beskikbaar is met kajuit of sonder kajuit. Dis 'n trekker wat die afgelope 2-3 jaar begin vasskop het hier in hierdie bedryf. Jy weet as jy oomblik wat jy aan 'n trekker begin peter of om 'n boordmodel maak of smaller of laer, dan word hy duur. En ek moet vir jou sê, die bystand wat ons gekry het van die fabriek, vanaf hulle begin ontwikkel het, tot by die eindproduk was uitstaande. Het is mense wat regtig verstaan wat die Suid-Afrikaanse boer wil hê. Hulle spanne was hiernatoe, hulle het met ons handelaars gesels, hulle het met ons boere gesels, en hulle luister. En dis die uiteinde van die produk. Jy weet, dit is hierdie trekker soos hy hier staan, met die nuwe kajuit, ja. Kom 100% uit die fabriek in ITL trekkers in India. Dit is nie buiten kajuite of buiten sige goed. Dis, hy kom 100% uit, behalwe nou vir jou, natuurlijk jou aircon en so, maar die rest is alles... Ja, wel, maar daar is minus, lang en net hou. Ja, en die werk doen. Ja, en die werk doen, daar is die belangrikste. Sê vir my, olie vloei en haai goed op hom? Ek gaan net vir jou kyk, André, ek dink hy is 48 liter. Ja. Sy PTO is ook 45-45E. Gewone taalspoed radkas. Met voor en toe achter toe reverse shuttle. Dit is mechanisch, dit is nou nie power nie. Ja, ek hou van mechanisch. Ja. Hy kan een liever weld. Hy kan liever weld. Nee, want op die punt. Nee, want baie ouwens hou nou van die elektroniese goed enzovoorts. Maar wat is jou ervaring? Ek is een mechanisch ou. Ek like een gearbox met een liever in. En maar as jy nou hier teen die... In die boorde en die type van goed kyk, maak het rarig een verskil of is het net bietjie meer functioneel? Weet jy, André, ons begin optel, die boer, as hy model kry, want wat gebeur in Suid-Afrikaanse bedryf, waar al jou boortrekkers altyd gekom het uit Europa uit, wat bitter duur was, het hulle nou begin kom uit ander lande uit, jy weet, uit ander dele van Europa, of Suid-Amerika, of wat in die geval mag wees. Nou kry jy boortrekkers teen een baie beter prys, maar met een hoër spek. So nou kom die boer ook achter, luister, maar ek kan hierdie spek gebruik. Ek kan een wet clutch gebruik enzovoort. So, op hierdie stadium is het, tel ons op, dat daar is boere wat sê, ek wil hom hee. In die hart van die saak, as jy trekker gebruik in, met voorlaaiers of in die melkbedrijf, dan soek jy full reverse. Ja, dan jy wet clutch nodig. Wet clutch nodig. Hy begin nou wegtrek in die boertreeks, wat boere sê, maar ek wil hom graag hee. So ja, ons is bezig met die ontwikkeling daarvan. Hy gaan seker binne die volgende jaar of wat hopelik hier wees. Maar dit is weer een van die goed, jy luister wat die boere wil hee en... Jy moet luister wat die boere wil hee. En sorg dat jylle dit vir hulle bring. Maar net kyk hoe ek sê... Achterend. Sê achterend? Ja, hy tel so 2,500 kilogram op. Ja. Achter en hy het genoeg punte, hy het 2 in en uit auxiliary valves. Daar is genoeg plek om te plak. Daar is genoeg plek. Dit is een interessante lift. Ja. Lift design hierdie. Ja. En jy kan laat sluit ook hier so, laat in die rond hardloop. Ook ek kan, mooi man. En, okay, so en dan hierdie? Hierdie is die vorige, okay, hierdie is die facelift. Yes. Okay, dis in die kei op die kajuit, is die facelift nou al. Ek wil ook net sê, ons hele boordreeks kom in net met straallagbande, rydeels. Ja. En dis belangrik, die boere wil het hee. Ons het hulle nie ingebring met sonder die rydeels, ons bring hulle net met rydeelbande in. Nou, sê of my ervaring gewys, die rydeels versus die gewone crossblade, waar is mys crossblade bande? Jy het een langer leeftijd op hom, ja. Hy is miskien een bietjie dierder, oor die algemeen is hy minder bandglip op hom, en ja, vir die prys is het absoluut, moet jy gaan vir straaligbande. Mooi man. Ok, en dan hierdie is so, jy sê... Dis nou voor die facelift. Voor die facelift. Dis nou die platform trekkerkie. Platform 1, daar kan jylle sien, daar is die facelift. Ja, en 2-wiel. 2-wiel en 4-wiel.
En as mens regtig wil, dan kan ons hom kry en kan jy die 60, maar daar is baie lae invraag vir hom. Dis 'n klein trekker met die kajuit. En sê vir my, die two-wheel drive is die four-wheel drive van die boorde. Maak dit 'n groot verskil of kom ja. Meeste ouens reg met die two-wheel drive? Baie mense kom reg met two-wheel drive, maar daar is ook 'n in sekere dele wil hulle die four-wheel drive hê. Two-wheel drive is in sekere applikasies, byvoorbeeld in die Noord-Kaap of sê hang af watse tipe prele hulle onderwerk. Of waarvoor hulle die applikasie het, dat is net vir sleep en so wat nie vir harde werk hier. Die oomblik wat jy begin grondwerk doen of kwaai stokkie kappers en so aan, dan moet jy vierwiel dryf gaan. Want dis, jy wil om nie gaan sikkel aan hier. Jy wil nie sikkel nie. Dis kom ons om bitumen al twee aan, dit is nou maar so. Ek wil net gaan vinnig by jou dan oor hierdie 20 per kracht trekkerkie ja. Achter gaan ons gras snij. Hoorie, André, hy doen baie meer as dit hoor. Dis een trekker wat op hierdie stadium, hulle kan vir hom tot turfbandjies opsit, hulle kan vir hom in doekhuise laat werk met 'n spuit ja. Met onder andere spuite. Ek weet van groot maatskappye, ek wil nie nou name noem nie, ons kliënte wat hierdie goed aanskaf spesifiek net vir hulle doekhuise. Pas hom bietjie aan en van daar af doen hy fantastiese werk. Na agterbe binnekant. Maar is, yes. ek sê nou is dit 'n 20 per krag. 20 per krag. Sy maatjie is 26. Hy kom met behoorlike turfbandjies ook uit wat jy kan gebruik om sport of nie. As ouens het hom gebruik om vliegtye mee te trek, het loods uit industrieel. So dis nie net boerdery nie. Ek sou hom so ingelyk het as ek 'n laaitjie was. Is nog baie ouens doen dit. Gisterre nie hy so nice gewees het, ja. Maar sê vir my wat kos hierdie ouetjies? Hierdie ouetjie gaan vir jou seker so, ek gaan nou praat sonder afslag en so en by 150 kos 160. Maar as jy wat afslag op hom so. Hang af hoeveel ek vat. Hang af hoeveel jy vat. As jy per tros koop, dan kry jy baie afslag. Sê vir my en dan net vinnig jou, jy het nou vinnig gepraat oor hy dieselfde waarborge en al die goeders as jou Landini trekkers, gewone Landini reeks. Wat behels daai waarborge op die Landini solus? Kyk, jy het jou gewone 1 jaar volle waarborg, wat ons somtijds ook kan verleng, en dan jou waarborg op jou transmissie in die tweede jaar, wat jy op alles wat in olie loop. So, dit is maar jou normale 12 maande volle waarborg, jy weet, of 1000 uur op die trekkers. Op hom. 1200 uur. Baie, dankie. André, dankie vir jou. Right, so dit is Kalle van Landini af by Nampo Kaap 2019. Laaste dag wat ons hier so is, maar ek moet vir julle sê, ek nog hierdie Landini Solus trekkers en daai ene daar agter, ja, is nou deur agter. Blurry Bargain. Ek kan nie ek kan dit nie anders stel nie. So, dis hier van Nampo Kaap af kyk uit vir ons ander video's. Groete.